Nou ek wil nou net terugkom by seker een van die fundamentele aspekte in ons lewe wat die oorsaak is dat ons joy gesteel word, dat ons blessings uit ons lewe gesteel word, dat ons nie kan vooruitgaan in sekere areas nie, in verhoudings, wat ook al, in die fisiese. En dit is onvergewingsgesindheid. Nou onthou, onvergewingsgesindheid klink nie so erg nie, maar hy sit later om in haat, wrokke, al daai tipe goed. En dit gaan gepaard met oorsensitiwiteit. Dit gaan gepaard met minderwaardigheid. So dis 'n komplekse onderwerp. Dis nie net onvergewingsgesindheid nie. En weet wat is die skokkende waarheid daaromtrent? Elke persoon sit met onvergewingsgesindheid. Al is dit hoe klein, né? Want onthou, judgment om iemand anders te oordeel of wat ook al, is deel van dit. En ons gaan in hierdie volgende paar dae dit breedvoerig deurkyk.